Kom ons sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, dank liewe Heer dat U vir ons elkeen so ver deur ons lewenspad gelei het. Liewe Heer, vir elke kronkelpad wat ons oorkom het. Maar dankie dat ons kan terugkyk en kan sê, dankie Here dat U saam met ons op hierdie lewenspad is. Ek vra dit in U naam alleen. Amen. In Filippense 4 vers 4 tot 7 lees dit as volg. Verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes alles deur God en smeking, met danksegging by God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Jesus Christus. Ek sal nou vir hom Chris vra om vir ons die sending insetsel te speel. With more than 1.5 billion people, the Northern Asia-Pacific region faces some of the most difficult mission challenges in the world. It is the most populated territory in the Seventh-day Adventist Church and includes some of the world's largest cities. Metropolises such as Tokyo, Seoul, Shanghai, and Beijing host millions of people who have not been reached by the gospel message. Reaching these vast cities seems daunting, and the work in territories like North Korea is even more difficult to measure. Despite these challenges, Seventh-day Adventist Church members are working hard to share the light of Jesus throughout this land. South Korea is a rapidly growing country in the Northern Asia-Pacific region. As the population increases, so do the needs of the people. South Korea has embraced the idea of opening urban centers of influence to reach various communities, social classes, and age groups. One church congregation has decided to reach the elderly population in their city. Seniors are a large demographic here, and church members want to show them respect and care.
Conferences, exercise classes, and special meals. One of their biggest projects is repair houses. They find people whose houses are in need of care and do all the work for free. Through creative forms of outreach, this group has been able to share Jesus with hundreds, if not thousands, of people in their city. Just a few hours outside of Seoul, Sejong is a city soon to be the new center of Korean administration. Many government agencies have moved here, and others plan to relocate here over the Sejong City. About a year ago, members have been meeting in a space within a commercial building. Over the past 12 months, church membership has more than doubled. Church members know that God is blessing their mission. Shin Yong Pong pastored the church for the past insights with the new pastor. The current church's location is difficult for visitors to find. It is not an ideal layout for their needs. Church members in Sejong City want to build a mission center to connect with their neighbors and serve the needs in this area. In these days, the Korean Adventist church members are getting older and older. But there are so many young people in this city, so we have a big mission to reach the young people of the city. In that building, we will have many rooms, and we can teach many things to our neighbors. For example, we can teach them English, and we can share them health methods, and we can take care of their children. Creating a mission center like this is no easy task. Property and construction costs are extremely high. To make this dream a reality, church members have given a lot of money, and every pastor in this conference has donated the equivalent to 1 month's salary to contribute to this mission. They look forward to the day they can use the new building to build bridges with the community. If we don't have this church in this area, many people would not have any chance to know our church and our God. To share our truth of the gospel, we need to mingle with the people around us. I hope that the new building is the center of worship for our Adventist church members. But at the same time, I hope that the building will be a center for people in this city to come and take rest in God. And they will do many things in that building. Please pray as faithful members work in Sejong City. Pray that God will bless them with the strength and understanding they need to reach this growing urban area. Thank you for supporting mission. Toe ek die video kyk wat nogal hartroerend was hierso, jou volle salaris 1 maand net so weggee. Hoeveel van ons is so bekom oor wat nog voor lê, waar gaan jy geld vandaan kry? Maar kom ons gee 'n gedeelte terug nou aan die Here vir die sending en offergawe vir dit wat hy vir ons gedoen het. Nou die diakens vra om dit op te neem, die onkoste asseblief.
ons sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, dank liewe Heer vir alles wat U aan ons gee. Liewe Heer, ons besef dis nie ons nie, U leen dit net aan ons. Maar dankie Here dat U altyd voorsien in al ons behoeftes. Liewe Heer, ek vra asseblief dat ook U hierdie geld sal vermeerder, liewe Heer, waar nog kerke nodig is om U evangelie uit te dra. En liewe Heer, die belangrikste van alles is, help dat ons elkeen 'n ligstraal sal wees vir ander wat dit nodig het. Ek vra dit in U naam alleen. Amen. Ek het nie van die verjaarsdag offergawe vergeet nie, hoor. In die gemeente is daar ook hierdie komende week verjaarsdag met mense wat verjaar in die week. Vandag is Tannie Lolla kleintjie se verjaarsdag, baie geluk met haar verjaarsdag in haar teenwoordigheid. En dan môre is Tannie Grieta Hofman. Maandag die 30ste is Wian Senekal. Woensdag die 1 Augustus is Thomas se verjaarsdag, een van ons jongelinge. Dan donderdag is Marianne de Plooi se verjaarsdag. Ons is daarom. En dan Vrydag is dit oom Kobus Kutse se verjaarsdag. Ek wens julle elkeen namens die Sabbatskool 'n voorspoedige nuwe jaar en mag die Here julle ryklik seën met elke uitdaging wat julle elkeen in julle lewens het en dat julle die Here se liefde sal ervaar spesiaal hierdie jaar. Ek sal nou vir almal vra om as jy dankbaar is en geseën is om nou weer terug iets aan die Here te gee. Terwyl julle voor is daar miskien iemand in die gemeente wat iets wil deel waarvoor hulle dankbaar is hierdie week. Julle is baie welkom. Wel, iets wat ek vir julle mee kan deel is wat ons oor dankbaar is ons het 'n hond, Jamie, en hy's nogal redelik ouerig en ons weet hy is nou al geleende jare, ons was al by die veearts, hulle sê vir ons, wel, julle moet weet, julle is nog baie geseënd om hom so lank te hê, so ons is baie dankbaar, hy was hierdie week veearts toe, en toe my ma hom vat, toe sê hulle vir ons, ongelukkig, hulle gaan hom eers 'n paar dae moet hou, en ons het nie geweet, my ma vat hom nie, so ek en my sussie, en niemand het vir hom hoe kan ek sê, nie afskeid geneem, nie totsiens gesê nie, maar daar was nie 'n afsnypunt nie, en ons is baie dankbaar om te hoor, ons kon hom vandag gaan haal, so in ons huis is ons nogal redelik dankbaar dat ons hom weer by die huis kan hê. Kom ons sluit ons oë en, kom ons sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, dank liewe Heer dat ons weer opreg, met dankbare harte na U toe kan kom. Here, daar is stil versoeke, daar is mense wat elkeen uitdagings in hulle lewens het, maar dankie Here dat ons weet, ons altyd na U toe kan kom. Here, help asseblief dat ons meer U dankbaarheid sal openbaar en daarvan sal kan getuig. Ek vra dit in U naam alleen. Amen. Vanoggend se praatjie wat ek met julle wil deel is, die 4 seisoene in my lewe. Ons elkeen het 'n verskillende seisoen in ons lewe, of waardeur ons moet gaan. Is dit nie partykeer so dat ons almal soms wakker raak en lê en wonder, wat hierdie dag vir my gaan inhou nie? Miskien is daar nie eers tyd om oor hierdie nuwe uitdagings te lê en dink nie. Dit voel dalk of jy volkome in beheer is. Maar kort voor lank besef jy, dat dinge nie eintlik so uitwerk, soos wat jy gehoop het nie. Een ding bly egter seker, ons is almal afhanklik van God. Soos wat ons die natuur 4 seisoene beleef, lente, somer, herfs en winter, kry ons dit ook so op ons eie lewe van toepassing. In watter seisoen van die lewe bevind u uself nou?
Lente is 'n seisoen wat nuwe lewe bring. Alles blom en dis seker die mooiste seisoen in die natuur. In die lewe kan 'n mens dit vergelyk met tyd, waarin mens as jong mens vol drome en ideale is. Wanneer jy elke dag 'n nuwe ontdekkings maak, die lewe is vir jou mooi. Jy is soos 'n bloeisel, 'n knop wat enige oomblik kan oopgaan en nuwe wasdom bereik. Dan breek my gunsteling seisoen aan en ek moet sê, dit is die somer. Kan ek sien in die gemeente wie hou nog van die somer, net met 'n handaanduiding, wie is die mense wat hou van somer? Ek is dan bly ek is nie alleen nie. Dankie leraar vir daai ywerigheid om uit die gemeente uit op te staan. Okay, so dan breek die somer aan, die wat hulle hande opgesteek het, ons gunsteling seisoen. Wanneer die bloeisels verander in die vorming van vruggies, die blomknoppe opgaan en volle wasdom bereik, dan is dit somer. Jy as volwasse mens is in die vleur van jou lewe. So tot alles en soos wat jy miskien ervaar, glo jy is van alles beheer. In hierdie tyd besef jy eintlik groot mense en ouerige mense nie sy afhanklikheid van God nie. Voor ons oë weer kon uitvee, dan breek herfs aan. Die tyd wat blare begin verkleur en begin afval, dis herfs. In ons lewe word soms gekenmerk met klein probleempies wat jou laat besef dat die jare begin aanstap. Vir sommiges breek herfs soms baie vroeg aan. Worstel jy miskien met siekte of probleme met jou gesondheid, wat met jou gesondheid betref? Wat maak jy dat jy nie meer so in beheer voel nie? Sou jy in hierdie tyd van jou lewe, wanneer die herfsseisoen ondervind, dalk jou onafhanklikheid van God besef? Dan breek die winter aan. Winter bring dood en ook die einde van 'n siklus. Eers dan besef jy eintlik hoe kort die lewe is. Jy kyk terug en besef hoeveel goeie kansse of teleurstellings daar in jou lewe was. Hoeveel foute jy gemaak het. Maar kom ek vertel julle, winter is een van my ma se gunsteling seisoene. Winter is lekker tyd voor die kaggelvuur, 'n Vrydag aand, wat jy die Sabbat opening sluit en, hoe sê my ma altyd, dit skep net 'n lekker atmosfeer. So, ek het nie 'n probleem met die mense wat van die winter hou nie, ons is die teenoorgestelde, maar julle mag van julle winter hou, so het elkeen 'n seisoen waarvan hy hou. Winter is ook 'n tyd wanneer alles tot stilstand kom. Winter is 'n tyd wanneer jy besef, jou liggaam het ook rus nodig. Daar is 'n rede hoekom elke seisoen 'n doel het in die lewe van ons elkeen se lewens. Watter seisoen van jou lewe is jy vandag? Seisoene kom en seisoene gaan. Maar dit is vandag jou keuse wat se seisoen jy jouself gaan inbevind. Ek gaan nou vir hom Chris vra om vir ons die video insetsel te speel.
Vandag, liewe gemeente, wil ek julle elkeen aanmoedig. Maak nie saak in watter seisoen julle van julle lewe is nie. Maak elke seisoen die pragtigste. Miskien mag jy nie weer daai seisoen beleef nie. Miskien mag jy nooit weer dieselfde deurgaan wat jy deurgegaan het nie. Maar wees dankbaar en gee erkenning aan God. Kom ons besef elkeen, die seisoene van die lewe is daarom vir ons te stel hoe belangrik God eintlik werklik vir ons is. Dat een en elkeen van ons is afhanklik van God. Dan kan ons elkeen ook terugkyk in ons lewens en besef, ons elkeen het 'n vrugtevolle en vreugdevolle lewe gelei. Vanoggend se boodskap is nie die langste boodskap nie, maar is die boodskap wat ons elkeen op ons eie lewens van toepassing kan maak. Seisoene is daar vir 'n rede en mag ons elkeen die rede besef hoekom elke seisoen daar is. Mag elke seisoen van vandag af julle mooiste seisoen wees in julle lewens. Ons sal nou lied 111 sing asseblief, al die verse.
nou maar is plekke in jou. Dankie aan ieder en elk van julle wat ver oggend se Sabbatskool bygewoon het. Ek hoop julle elkeen het 'n geseënde Sabbat verder en mag ons elkeen die Here se liefde vandag ervaar. Ons sal nou skuif vir die studie van die les en as jy nie weet waar om te gaan nie, vra vir iemand wat vir jou weet wat hy weet waartoe hy lyk om te gaan. Dankie julle. Bye.